Ek dink wat ek uit hierdie laaste tydperk uitgeleer het en ek dink wat ons elkeen moet besef is dat wanneer jy op die laagste plek van jou lewe is dan moet jy God die hoogste posisie daar gee. Amen. En wanneer jy in die donkerste van tye is, moet jy besef dat altyd sal die lig rondom jou wees. Dit is dieselfde wat Paulus sukkel met die Romeinse mense, want hulle is besig om vas te hou aan die besnydenis en hulle is besig om vas te hou aan die wet, want Paulus is eintlik om met hulle te probeer praat, is dat, kykie boys, die change moet eintlik van binne afkom, en ek kan op 'n platform staan vandag en sê dat die change van binne af kan kom, en dan kan ek af van hierdie platform afklim en gaan myself besig hou met goeders wat nie van die Here af is nie. Dan is ek stryd op pad hel toe. Hoor gou mooi. Daar's net een persoon in hierdie leeftyd wat ek en jy gaan nodig hê en nodig het om daardie leemte vol te maak. Maak nie saak watter diepte gat, maak nie saak watter siekte, maak nie saak watter verslawing, maak nie saak watter haat, watter ook al jy mee sit in jou lewe nie, wanneer jy nie luister na wat hy vir jou sê en die change nie van binne af inkom nie. Dan kan ons maar beweeg en ons kan maar net hierso bly sit vir die res van ons lewens, want ons is vet gevoer en ons kry lekker en ons beweeg aan met ons sondes. En ek bely vandag om te sê dat ek sê, Here, mag wanneer daar ook al weer iets kom in my lewe, dat ek kies om moedswillig iets te doen, mag U wie God is met my deel. Amen. Okay, ja, stop. Om net daar, want nou net gaan ons 'n slagpaal hê. Okay. As jy dit sê. Okay. Ek wil julle pastore daar buite challenge. En dit is iets wat ek ook moet doen. As ek as 'n student hier by ons inkom, ek wil almal evangeliste hê. En ek sukkel met daai ding. Kort moet ek vir myself sê, Rooies, hierdie ouetjie gaan nie evangelis raak nie. Hy sal miskien 'n pastor word, hy sal miskien 'n berading word, of hy sal 'n apostel word. Maar hy gaan nie 'n evangelis word nie. Omdat ek sterk is in die evangelistiese bediening in Jesus, nie ek sterk nie, die Heilige Gees, voel ek, almal moet op die straat uitgaan, soos ek 'n visser, klankstel opslaan, jy gaan nog nie huis toe nie, sit net rustig. Lyk vir die blok raak warm vir jou. Maar okay, jy gaan, voel ek, almal moet daar buite staan en skree oor 'n mic. Nee, almal is dit nie. Ek moet kort eers afkom weer, en besef, wow, die ander ou is meer sterker in admin. Die ander ou, maar deur admin sal hy mense by die Here kry. Hierdie week het ek gewerk met 'n ouetjie, en hy gaan sy goed uitbring, oor, hy skryf games van die Bybel af. En hy's nie 'n ouetjie wat, sy pa sê gisterand, hy kan nie praat nie. Maar hy gaan Bybel games daar stel. Elkeen van ons kan iets doen vir Christus. As niemand wat nie iets kan doen nie. Dit moet ons baie mooi besef. Almal is nie. En nou moet ek en jy verskillende mense akkommodeer. Ek sê altyd, en ek gaan Ulrike se naam noem, ons soek mense hier wat ingeskryf is, hulle moet by hulle volle verstand wees, en hulle moet weet wat hulle doen, en ek wil 'n ou oplei vir sending. Dis my bediening. Nou vra mense vir my, maar daai en daai een, dan sê ek, weet jy wat, dit is so goed dat hulle hier is. Want die pastore wat hier opgelei word, en hier uitgaan na 3 jaar, kry iemand miskien daar, toe maar, is nou, gooi hom weer, ek sien, sy is so ongemaklik met daai nuus, nou, kom ons gee vir eens na 'n ander klap, laat sy hom weer gooi, amen. Hoor gou, daar's 'n voorbeeld nou, ek kan nou kies, om verskriklik aan te gaan, Esna, jy sorg nou, laat my editor alles moet uitsny, en ek moet van voor af begin. Of ons kan iets daarvan maak. Ek sê baie, eendag gaan jy 'n gemeente hê. En dan gaan daar 'n ouetjie wees wat net nie inpas by jou gemeente nie. En dan gaan jy agterkom, sorry, dis 'n Rikus. Sorry Rikus, ek is so lief vir jou, daarom gebruik ek jou naam. Dis 'n Rikus. Dankie dat ek in 'n skool was waar ek 'n Rikus ontmoet het. Nou weet ek hoe om met hom te werk. Daarom is dit so belangrik dat ons verskillende karaktermense moet ontwerp. Ek en jy moet nie iemand misag
wat nie kan praat nie, of wat te hard praat. Kyk, toe ek nou die aand milies aflaai, ragtig na 'n uur, toe smaak het ek al by trok klim, in milies en hierdie ou se mond druk, en sê, nou, bly jy net stil. Wie is dit nou? Jy kan jou mic nog by jou. Maar hoor gou mooi, ek sit daar, en ek sê vir Henry wat by my is, ons moet God dank, dat ons deur die nag kan wakker bly. En iemand het wat die mense se moraal hoog hou. Ek en jy moet net gaan stil sit en 'n ding uit 'n ander lig uitkyk. Ek is ou wat vinnig reageer. En ek maak baie foute nou hoor. Ek bely dit nou. Ek is super ongeskik op 'n foon partykeer. Ek bely dit. Soos nou, Vrydag, vat jy 30 oproepe. En die een na die ander. Vat jy dit, en wie is jy, hierdie wat my wil judge, gaan sit jy 'n bietjie. Dis maklik om te sit agter 'n kantoortafel en dit uit te ran. Dis 'n ander ding om te ry, en nou moet jy hardloop soontoe, jy moet hierdie ding optel, daai ou bel, daai part weer, daai ding. Maar hoor gou mooi, die nommer 29ste wat my bel, hy weet nie ek suffer nie. Ek kan nie op hom dit uithaal nie. Ja, stuur jou e-mail nie. Hoor jy wat ek sê? Soos nie net altyd gaan drank gebruik nie. Dis ook die vrug van die Gees. Ag, sê hulle asseblief, dit maak my nou so, maar as sy so grin op haar kry, en sy kry nou lekker, dat die Heilige Gees my tot hier gelei het oor daai nou. Kyk na jouself. Hulle sê die saad van die woord bring voort die vrug van die Gees. Wat, het jy iets te sê voor ons afsluit oor my vrou? As ek eerlik moet sê, dood eerlik, ek is nog nooit in my lewe so bang vir iemand gewees nie, nog nooit. Ek weet nie wat dit is, hoor gou mooi, verstaan my mooi, Is dit iets in jou? 'n reverence. Dit is daai, as hulle sê jy moet 'n vrees hê vir die Here, dis nie daai bang van, dit is Dissipline bang. Die vrou het gesag, jong. Ja, dissipline bang. En bang. Ja. En bang. Ja. Ja. Ek moet een ding sê, en daarvoor moet ek my vrou bedank. Sy laat nie 'n matras hier rondgegooi word in die reën ingemors word, want dit is God se goed. Sy laat nie dat 'n gordyn en wat is die goed, tafeldoeke nie. En daarvoor wil ek my vrou bedank. En dis ook 'n ding wat ek nou kan sê. Elkeen het sy afdelings. En as almal maar op hulle afdelings was so, dan sal dit nog beter gaan. So ek wil vandag dankie sê, ons het lekker gesels, daar's so baie goed, wat ons nog kan aanraak. Ek as evangelis wil hom ten minste iets aanraak. Hierdie Jesus, wat sy bloed vloei vir ons, wat vir jou so lief het, bly stil, terwyl ek praat. Maar wat Johannes 3 vers 16 sê, want so lief het God die wêreld gehad, dat sy enige gebore seun, het hy gestuur, vir my en jou. Hierdie spreek net van liefde. Jesus is 'n bondel liefde. Ek lei dit af in Matteus waar hy sê, ek dink is Matteus, en hy moes op 'n oorhangende rots gaan staan. Dink dis waar die preekstoel begin het. Hy moes op 'n oorhangende rots gaan staan, dat daar 'n spasie is tussen hom en die mense. Daai deel raak my altyd aan, het julle dit al raak gelees? Want die kindertjies is soos 'n magneet deur sy liefde getrek. 5000 mans wat daar sit, en klomp kinders en vrouens, Jesus sal nie kan gepreek het, hy sal kort omgeval het, want hulle sal hom so verdring. Want die kindertjies word getrek deur hy Jesus liefde. Toe gaan staan hy op 'n oorhangende rots, laat hulle net nie by hom uitkom nie. Dis hoekom hy een keer ook op 'n bootjie geklim het. En hulle het hom net so eentjie ingestoot op Getsemane. Dit staan alles hierdie is daai goedjies in die Bybel wat jy moet lees, wat so dierbaar is. Dis liefde, dat hy op 'n bootjie moet gaan sit het, en so 10 meter ingestoot word, en daarvan af preek. Want hy sou nie kan staan nie, want almal wil aan hom vat, almal wil hom aanraak, want hy's so vol liefde.
Konstante hoë bloedsuikervlakke is die hoofoorsaak van tipe 2 diabetes, insulienweerstandigheid en oorgewig. 'n Lae GI-dieet kan help om bloedsuikervlakke te beheer, eetlus te demp en diabeteskomplikasies te voorkom. Manna bloedsuikerbeheertablette help om die GI van die voedsel wat jy eet met soveel as 43% te verlaag en daarom help dit om bloedsuikervlakke te beheer. Die produk kan saam met enige dieet gebruik word en is beskikbaar by alle apteke. Besoek mannaplus.co.za vir meer inligting. Hy is so vol liefde. Hy het jou so lief, Drak Edik. Dranker, hy het jou so lief. Hoereerder, pondkyker, hy het jou so lief. En ek haal sy woorde aan, wat hy self hier sê. So sal dit wees in die volëinding van die wêreld. Jesus praat self hier, daardie liefdesbol praat hier. So sal dit wees in die volëinding van die wêreld. Die engele sal uitgegaan en die slegte mense onder die regverdiges uit afskei en hulle in die vuuroond gooi. Hy sê nie hulle gaan na my toe kom en ek gaan hulle genade gee nie. In die vuuroond gooi, daar sal geween wees en 'n geknars van die tande. Ek hou vir jou twee goed voor. Hy's vol liefde. As jou kus sak, is daar 'n ander storie. Jy moet kies voor die graf. Hierdie mense, dis waar om te sê, as jy val, kan jy weer opstaan. Dis waar. Pas op om so evangelie permanent te gaan verkondig. Jy kan maar val. Ek gaan liewerster preek, jy moet opstaan. En bly staan. Hoor gou mense, waar is jou Christenskap? As jy in 'n environment hier is, en jy gaan huis toe, en jy gaan gebruik dwelms binne 'n week. Kom ons gee net aandag hier. En jy gaan gebruik dwelms binne 'n week. Waar is jou Christenskap? Ek maak die stelling, as jy 'n maand hier was of 3 jaar by School of Fire, en jy gaan gebruik weer goed en jy gaan van die pad af, was jy nooit by Christus, jy was godsdienstig. Jy was 'n fariseer. Jy was vals op jou gesig. Hoekom val 'n mens? Omdat jy die woord van God afskeep. Die plak uit die charts uittrek. Hoekom val 'n mens? Van te min aandag gee vir Jesus. Hoekom kyk 'n mens porn? Omdat jy nie in die Bybel kyk nie. Ek weet nou nie. So ek wil nie jou oordeel nie, maar wragtig. Hoe kry 'n mens Bybel gelees en porn gekyk? Voel jy nie op 'n kol? Voel jy net genade? Jy moet nie laat genade gaan jou nie hemel toe vat so nie, hoor. Genade is gegee vir die wat dit wil hê. Nie vir die wat dit wil mors nie. Gee nie lisensie om aan te Hoeveel keer wil jy nog vir ander vroumense kyk? Hoeveel keer wil jy jou huwelik opdinges? Hoeveel keer gaan God jou nog 'n kans gee? Kom ons maak ons oë toe. Here, ek bid nou dat die Heilige Gees tussen ons sal beweeg, ook daar by die huis, en ons aanraak om te change. Here, ek is in 'n tweestryd hier, moet ek 'n uitnodiging maak. Maar dan dink ek weer, hier kom mense uit wat by Dinsdag weer van U vergeet het. By 3 maande maar weer na die Nigerian te loop en te koop.
'n verskriklike oomblik van 5 minute belewe, ek wil Jesus hê en daarna Jesus maar weer los. As niks fout met uitnodigings nie. En baie mense kom so by Christus uit. Maar ek wil jou vandag stuur, gaan maak tyd vandag, self met die Bybel. Praat self met God. En dan kyk ons of jy ernstig is. So daar is 'n uitnodiging. Jesus sê, sal jy voor vanaand 12 uur by my kom kuier? Ek wonder nou, hoeveel sal nou hier gestaan het met 'n uitnodiging? En hoeveel vat hierdie ander uitnodiging aan? Wat is, ek gaan hierdie ander uitnodiging aanvat. Ek gaan ook by hom gaan sit. Ek gaan ook by hom gaan kuier. Van dieselfde soos die water die voorgeroer gaan word, sal hy vanaand roer, as ons die uitnodiging in ons binnekamer by hom doen. Hy is ontsettend lief vir jou. Maar wanneer jou kus sak, is hy steeds lief vir jou. Maar hy is ook lief vir sy woord. En hy eer sy woord. Jy kan nie van die hel af oorgeplaas word, hemel toe nie. Die keuse word nou gemaak. Amen. Ek wil weer 'n uitnodiging maak. Pastore, evangeliste, of jy het nog nooit in die bediening gekom, jy wil baie graag in die bediening inkom, jy weet nie hoe nie, of jy het seer gekry, of jy's die oorsaak van die seer kry, of wat ook al. Moet net, ek soek nie arrogantes nie. Ek soek mense wat kom met 'n nederige hart. Jy bel my, sê Roy, ek soek een van daai bewegende kampe. Ek is 'n pastoor. Die oomblik as ek en jy 'n datum vasgemaak het, adverteer ons dit, ons laai nog 9 mense op. Ons ry met die bus, net om vir jou te sê, en 'n bakkie. Studente ry lekker so van hulle by ons, en van hulle op die bakkie. En hulle ry en hulle slat vir ons op, ons hou potjie kos, ons hou braaie, en ons gaan nie in 'n saal sit te gesels nie. Ons gaan nie agter 'n lesenaar bedien nie, maar ons gaan rondom die vuur mekaar bedien. Ek sien sommer uit na so kuier, want ek weet ek gaan anders terugkom. So, dit is oop, en ons gee net 'n naam, want mense bel my partykeer bewegende modelle, dan weet ek nie waarvan het ek gepraat het. So, kom ons gee hom, die oes is groot, die arbeiders is min. En daar is sekere arbeiders, wat net moet 'n spaak kry. Nou weet ek nog steeds nie wat sy naam is. Gesels so 'n bietjie met my as jy my bel, en sê, ek is 'n arbeider, wat lou geraak het, of in die sonde geval het. Ek wil kom. Jy sal nie gejudge word daai week nie. Ons sal jou optel, en jou bediening sal groei. Pastore wat gearriveer het, wat dink hulle is daar, jy moet ook kom, want jy so naby val nou, want jy is te vol van jouself. Kom, voordat jy val, en kom. Ek is jou host, maar ek is nie die grand een, wat nie kan val nie. Ek kan ook struikel. Ek is self die een wat elke dag moet Bybel lees. Kom ek en jy dien God, soos nog nooit tevore nie. Amen! Amen. Jesus like jou. You can have my heart. You can have my soul. I'll give it all. Come take a... Kant jou is in 'n kruis. En Jesus het jou ontsettend baie lief.